Hallo julle wonderlike mense, ek hoop dit gaan goed met julle vandag. My naam is Olga, welkom terug by my kanaal. As julle nuut is, baie baie welkom. Bring jou ma, jou pa, jou boetie, jou sussie, jou ouma en jou oupa om saam met ons die woordjie van Jesus te leer. Vandag se versies wat ons gaan lees is Jeremia 31 vers 3. Jesaja 61 vers 10, sorry. 1 Petrus 2 vers 9. Jeremia 31 vers 3, Jesaja 61 vers 10 en 1 Petrus 2 vers 9. So kom ons spring in en kyk wat die Bybel te sê het. O, as julle wil weet wat se vertaling lees ek in die Afrikaanse Bybel, dit is die 1983 se vertaling. So die eerste vers wat ons gaan lees is Jeremia 31 vers 3. En daar staan: Van ver af het die Here hom aan Israel bekend gemaak. Ek het jou nog altyd liefgehad, daarom het ek jou met geduld verdra. Alright, en kom ons lees die tweede versie. Die tweede versie is Jesaja 61 vers 10. 61 vers 10 en daar staan: Ek is baie bly oor die Here, ek juig oor my God, want hy het my gered, vir my oorwinningsklere aangetrek. Ek is soos 'n bruidegom met 'n priesterskroon op, soos 'n bruid met haar juwele aan. En die laaste versie wat ons vandag gaan lees is 1 Petrus 2 vers 9. 1 Petrus 2 vers 9. Julle, daareenteen is 'n uitverkoring volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afsonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Ok, kom ons lees wat die boekie sê. En as julle wil, dit is die boekie waaruit ons lees. En dit sê, 3 Januarie, barmhartige Here, baie jammer julle mense, barmhartige Here, U sê in U woord, ek het jou lief met 'n liefde wat nooit ophou nie. Ek trek jou met troue liefde na my toe. U het my dus geken en liefgehad van ewigheid af. Tog het ek jare lank rondgedobber in 'n see van bekenteloosheid, op soek na liefde en hoop. Die hele tyd het U my agter U toegetrek, reg om my in U genadige arms te ontvou. Toe op die regte tyd het U Uself aan my geopenbaar. U het my uit daardie see van wanhoop gehaal en my op 'n vaste fondament neergesit. Soms het ek naak gevoel, blootgestel aan die lig van U teenwoordigheid waar niks weggesteek kan word nie. Daarom het U my in die koninklike kleed toegevou, 'n mantel van geregtigheid. U het U liefdeslied oor my gesing, waarvan die begin en einde in die ewigheid vergeluister is. U het my verstand met sin deurwerk en vrede in my hart laat instroom. Ek wil saam met U 'n lied sing. Gebruik asseblief my stem soos U wil wanneer U mense roep uit die duisternis na 'n wonderbare lig. In die heerlike naam Jesus. Amen. So julle mense, soos ek vir julle in dag 1 gesê het, ek is Afrikaans gebore en Engels grootgemaak, so my huistaal is Engels, maar ek dink almal is geregtig op die woord van die Here. Dis hoekom ek 'n Afrikaans een het, maar as julle graag wil, kan julle ook die Engels ene luister. So baie baie dankie vir julle almal se teenwoordigheid. Ek regtig, ek waardeer dit uit my hart uit. Onthou net asseblief om die thumbs up knoppie te druk en stuur dit uit na al julle oumas en oupas en boeties en sissies en ooms en tannies en almal wat 'n bietjie liefde en Jesus in hulle lewe nodig het. Hoop julle het 'n fantastiese dag. Sien julle môre. Bye.